Goeiemôre broeders en susters op Sondag 22 November 2020. Baie welkom by ons nagmaals erediens. Ek wil net vra dat jy asseblief maar tot die einde by die afkondiging sal kyk. Daar is belangrike afkondigings oor die pad vorentoe, volgende Sondag se Kersangdiens en Dankbaarheidssondag en ook dan ons eredienste in Desember. Kom ons word 'n oomblik stil voor die fotum en die seëngroet en ons lofsang dan daarna. Broeders en susters, Jesus Christus sê vir ons in sy woord: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader behalwe deur my nie. Genade, liefde en vrede word u geskenk van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang vanmôre, broeders en susters, gesang 253. Ons sing daar net die eerste strofe. En dit is dan ook in voorbereiding vir die nagmaal waar ons sing: U het die brood gebreek, eens by die meer. Breek dan vir my ook, Heer, die lewensbrood vanmôre. En mag dit dan ook waar word en waar wees in ons nagmaalsdiens, dat die Here ook vir ons hier die lewensbrood sal breek, sodat ons met vrymoedigheid aan die nagmaal sal deel hê. Ons lofsang, sang 253, en ons sing daar die eerste strofe. Die brood gebreek, eens by die meer. Breek nou die lewensbrood vir my ook, Heer. Wil steeds die waarheid meer aan my ontvang, tot ek ook in die woord my Heer aanskou. Ons skriflesing vanmôre is in die Ou Testament en wel uit die boek van die profeet Micha, en ons lees in Micha hoofstuk 6 vers 1 tot 9. Hoor wat die Here sê: Maak klaar, roep die berge as getuie, laat die heuwels hoor wat jy te sê het. Berge, vaste fondamente van die aarde, julle moet luister na die saak wat die Here het. Die Here het 'n saak teen sy volk. Hy het Israel aangekla. My volk, wat het ek jou aangedoen? Hoe het ek jou moeg gemaak? Antwoord my. Ek het jou uit Egipte gebring. Ek het jou uit die plek van slawerny gered. Ek het vir Moses gestuur om jou te lei, ook vir Aaron en Mirjam. My volk, dink aan die planne van koning Balak van Moab, en wat Bileam seun van Beor hom geantwoord het. Dink aan alles tussen Sittim en Gilgal, en weet dat die Here julle die oorwinning laat behaal het. Wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan? As ek voor die hoë God gaan kniel? Moet ek met offers na hom toe gaan, met jaaroud kalwers? Sal die Here duisende ramme aanvaar saam met 10.000 offers van olie? Moet ek my eersgeborene offer vir my sonde, hom wat uit my liggaam kom vir my oortreding? Mens, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Om die Here te dien, dit is wysheid. Ons lees tot daartoe. Gelukkig is ons as ons die woord van die Here hoor en dit ook glo. Kom ons bid nou saam. Almagtige God, ook vanmôre in u teenwoordigheid is ons diep bewus van u grootheid, u heerlikheid, u heiligheid en ons eie nietigheid en verganklikheid en sonde. Daarom is dit met huiwering, Here, dat ons dit in u teenwoordigheid waag. Maar ons doen dit tog met vrymoedigheid, want u het ons in Jesus Christus u kinders gemaak. U het ons uitgenooi om ons behoeftes en ons begeertes deur gebed en met smeking aan U bekend te maak.
En ons weet, U tel selfs die hare op ons kop. Daarom sal U ook na elke woord luister wat uit ons mond uitgaan. Maar Here, ons wil begin deur U te loof en te prys vir U genade en U goedheid, wat ons die afgelope week ook weer elke dag in oorvloed beleef en ervaar het. Elkeen van ons in ons eie persoonlike lewe, maar Here ook as 'n gemeente. U gemeente, hier waar ons leef en funksioneer en die lig van die evangelie wil laat skyn, ook hier, Here, het U ons versorg en het U vir ons voorsien, sodat ons met ons roeping kan voortgaan en die evangelie kan verkondig. Maar ons is ook opgewonde om vanmôre die sakrament van die nagmaal te vier, deur die brood en die wyn opnuut verseker te word, dat ons sondeskuld betaal is, en dat ons met dankbaarheid kan gaan lewe. Here, ons weet, elkeen van ons leef op 'n ander manier in U genade, maar U sorg sonder voorbehoud vir elkeen, en daarvoor wil ons U loof en prys. Want daarom kan ons ook vir mekaar bid, en vra, Here, ontferm U oor ons en voorsien vir elkeen soos wat U weet ons nodig het, en mag ons elke dag U teenwoordigheid beleef en ervaar. Dankie dat ons kan bid vir hulle wat hartseer is, as gevolg van die dood wat in families en gesinne ingegryp het. Dankie dat ons kan bid vir mense wat bekommerd is oor die dag van môre. Dat ons kan vra, Here, voorsien. Dankie dat ons jong mense en kinders aan U kan opdra, in die besonder hulle wat ook eksamens skryf, en dat ons kan vra, Here, skenk aan hulle ook wysheid en insig, en seën hulle werk deur die jaar, en mag elkeen die vrug op hulle arbeid ontvang. Maak dit stil in ons harte, en mag ons ook vanmôre, deur die tekens van brood en wyn, gevoed en versterk word, vir die lewe van elke dag. Ons erken voor U ons sonde, Here, en ons bid, vergewe ons, in die naam van Jesus Christus, ons rots en ons verlosser. Amen. Die teksvers vir die prediking vanmôre, broeders en susters, is Micha 6 vers 6. Die woorde van die volk, in antwoord op die aanklag van die Here as hulle vra, wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan, as ek voor die hoë God gaan kniel? Broeders en susters, die nagmaal maak verskillende emosies by ons as mense wakker. By sommige gelowiges bring dit 'n gevoel van ongelooflike dankbaarheid en vreugde, want dit verseker ons opnuut van die vryspraak en verlossing in en deur Jesus Christus aan die kruis. Maar by ander gelowiges bring die nagmaal skuldgevoelens, juis omdat ons weet hoe sondig ons is. En as ons na die nagmaalsformulier luister, en veral die sondelysie in die ou formulier hoor, dan weet ons staan skuldig voor die Here. Hier in Micha 6 open die Here eintlik 'n regsaak teen sy volk. Weer 'n keer, want dit is maar deel van die geskiedenis van Israel. Maar die Here wil sy volk behou, want hy het hulle lief. En daarom begin hy sy regsaak nie met 'n aanklag van alles wat die volk verkeerd gedoen het nie, maar vra die Here vir sy volk, wat het ek jou aangedoen? Hoe het ek jou moeg gemaak? Antwoord my. God kyk eers na homself, en dan as die volk nie antwoord op die vraag van die Here nie, dan kom die Here se klag eintlik maar in die vorm van 'n verhaal van die geskiedenis van Israel. 'n Geskiedenis wat aan die een kant bly vertel van God se genade, van God se redding en van sy liefde, van oorwinning teenoor ander konings. Maar dit is ook 'n verhaal wat van Israel se kant af
vertel van wegdwaal en afdwaal en sonde en afgodsdiens. En omdat Israel dit besef, as die Here dit aan hulle bekend maak, dan vra die volk, wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan? As ons na ons eie lewens kyk, dan is ons lewens ook maar 'n verhaal van sonde en wegdwaal en afdwaal. En ons staan dikwels met skuldgevoelens as ons weer 'n keer vergifnis moet vra vir ons sondes. En dalk het jy ook al op 'n punt gekom waar jy vra, wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan? As ek voor die hoë God gaan kniel? Want al beleef ons blydskap en vreugde in die verlossing van Jesus Christus ons Here, voel ons aan die ander kant die skuld vir die wegdwaal, die afdwaal, die sonde, en staan ons met ons skuldgevoelens voor die Here. Maar die Heidelbergse Katekismes sê ons geloof staan eintlik op 3 bene. Aan die een kant die besef van ons eie sonde, en dan die blye boodskap van die vergifnis op grond van die kruisdood van Jesus Christus ons Here. En die derde been, die uitleef van ons dankbaarheid teenoor God vir hierdie genade. En dit is hierdie boodskap wat dan eintlik ook weer by die nagmaal vir ons bevestig en herbevestig word. Ons lees in 1 Korintiërs 11 hoe Paulus die instelling van die nagmaal beskrywe. Dis die gedeelte wat begin waar Paulus sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is brood geneem, God daarvoor gedank, dit gebreek en aan sy disippels uitgedeel. Ek en jy word deur God self genooi om te kom deel in die maaltyd van die nagmaal. En hy nooi ons sodat ons versterk kan word in ons geloof. Hy nooi ons sodat ons deur die sigbare tekens van brood en wyn opnuut sal besef, God se genade is vir elkeen van ons. Maar nou sê die nagmaalsformulier, voordat ons aan die nagmaal deel het, moet ons onsself eers ondersoek. En die formulier sê, hierdie selfondersoek bestaan ook uit 3 stappe. Ten eerste moet ons nadink oor ons sonde en verlorenheid, sodat ons kan besef hoe veragtelik ons voor God is, en dat ons onsself voor God moet verootmoedig. Ten tweede, moet ons ook vir onsself duidelikheid kry of ons die vaste versekering van God glo, dat al ons sondes slegs op grond van die lyding en dood van Jesus Christus vergewe is. En dan ten derde, moet ons onsself eerlik afvra of ons van nou af hiervoor aan God dankbaarheid gaan bewys en dit so in ons lewe sal openbaar, dat ons opreg voor God sal lewe. Verder of ons ook alle vyandskap, haat en nyd uit die weg sal ruim en 'n ernstige voorneme het om voortaan in ware liefde en eensgesindheid teenoor ons naaste lewe. Sonde, verlossing en dankbaarheid. En dan sê die formulier, God wil almal met so 'n gesindheid en houding in genade aanneem en as waardige tafelgenote van sy seun Jesus Christus aanvaar. Daarteenoor, sê die formulier, sal diegene wat nie hierdie gesindheid en voorneme by hulle self vind nie, ook die oordeel van God oor hulle bring, as hulle aan die nagmaal deelneem. En dan volg die lysie van mense of van sondes, waarteen ons gewaarsku word. Word daar gewaarsku dat mense wat die volgende sondes doen, hulle van die nagmaal moet weerhou. En dan sê die formulier, mense wat aan ander gode as die een ware God glo, mense wat afgestorwen is of engele of ander geskape wesens en dinge om hulp en bystand aanroep, almal wat hulle met toordery en waarsêery ophou, wat diere, mense of dinge sogenaamd besweer, almal wat God, sy woord en die heilige sakramente verag, as ook almal wat teen God laster.
Verder, almal wat skeuring in die kerk en revolusie teen die staat wil veroorsaak, almal wat myneed pleeg en almal wat die gesag van hulle ouers, meerderes en owerhede misken. En as ons hierdie woorde hoor, broeders en susters, dan is ons eintlik heel gemaklik met die formulier. Want as ons hierna luister, dan kan die meeste van ons seker voel, maar ek is nie ingesluit in hierdie groep mense nie. Maar die formulier hou nie daarop nie. Die formulier gaan nog 'n bietjie verder en sê dan, hierby ook, alle moordenaars, bekleiers, rusiemakers, en die wat in haat en nait teenoor hulle naaste lewe. Laastens ook hulle wat egbreek pleeg, die huwelik misken en onsedelik lewe. Ook dronkaards, diewe, uitbuiters, rowers, dobbelaars, hebsugtiges en almal wat 'n dergelike afstootlike lewe lei. En as ons dit hoor, broeders en susters, dan weet ons staan naak en skuldig voor die Here. Want as ons eerlik wil wees, dan moet ons erken en bely dat baie van hierdie sondes van haat en nait teenoor ons naaste, uitbuiting van ander, hebsug, deel is van ons lewe. En dit word sigbaar in die manier waarop ons teenoor ander mense optree. En nou word ons opgeroep om hierdie sondes te erken, dit te bely, maar ons word ook opgeroep om as ons daarin volhard, ons van die nagmaal te weerhou. Maar die formulier sê gelukkig ook nog verder, hierdie dinge word nie aan ons voorgehou om die gelowiges wat reeds diep bewus is van hulle sonde, die vrymoedigheid te ontneem om aan die nagmaal deel te hê, asof slegs die wat sonder enige sonde is, aan die nagmaal mag deel hê nie. Ons kom tog nie na die nagmaal toe, om daarmee te kenne te gee dat ons sonder sonde is en daarom die ewige lewe het nie. Inteendeel, deurdat ons die lewe nie by onsself soek nie, maar in Christus, bely ons juis dat ons onvolmaak is en van wie ons sonde aan die dood onderworpe is. As ons dan, broeders en susters, soms soos Israel skuldig voel voor die Here, en ons vra saam met ons teksvers, wat sal ek saamvat as ek na die Here toe gaan, as ek voor die hoë God gaan kniel, dan moet ons hoor, niks wat ons het, niks wat ons kan saamvat of wil aanbied of prys gee, behoort aan ons nie. Nie ons geld of ons materiële welvaart, of ons liggaamskrag of ons gesondheid nie, want alles kom van God af, en alles behoort aan hom. En niks wat ek dalk sou kon saamvat, is kosbaar genoeg om enigstens vergelyk te word met die prys wat aan die kruis betaal is nie. Daardie prys van die liggaam en die bloed van die enigste seun van die Here, Jesus Christus nie. Ons vryspraak het sy lewe gekos. En daarom is die boodskap van die nagmaal vanmôre weer 'n keer vir my en vir jou, die skuld is reeds ten volle betaal. Dit is volbring en afgehandel. God het vrede gemaak met ons. God skenk aan ons die nuwe lewe. Neem nou asseblief die stukkie brood en die kelkie wyn en hou dit in die hand, net so vas. Die formulier sê ons moet nie enige verwagtinge van die brood of die wyn as sodanig koester nie. Maar ons moet nie daaraan twyfel nie dat ons lewe net so werklik deur die bemiddeling van die Heilige Gees gevoed en versterk word, as wat ons by hierdie maaltyd die brood en die wyn eet en drink nie. Die brood, broeders en susters, is die gemeenskap met die liggaam van Jesus Christus. Eet dit nou en glo dat die liggaam van Jesus Christus gebreek is tot volkome versoening van al jou sondes. Die wyn of die druiwesap is die gemeenskap
met die bloed van Jesus Christus. Drink dit nou en glo dat die bloed van Jesus Christus gestort is tot volkome versoening van al jou sondes. Die wisselformulier by die nagmaal word afgesluit met die woorde: wanneer ons van die nagmaal af opstaan en weggaan, stuur God ons om wêreldwyd te gaan getuig van sy versoening en sorg en liefde. God versorg ons met hemelse en aardse brood. Kom ons versorg ander uit dankbaarheid ook so. Micha 6 vers 8 en 9 sê: Mens, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor die Here jou God. Dit is die manier, broeders en susters, waarop ons dankbaarheid vir die onverdiende genade van God kan uitleef. Deur bedagsaamheid, deur eerbied en respek en liefde vir ander. En ons doen dit nie sodat ons vrygespreek sal word nie, maar omdat ons reeds in Christus vrygespreek is. Ons kan niks saamvat nie, maar ons hoef ook niks saam te neem wanneer ons voor die hoë God gaan kniel nie. Ons kan soos vanmôre kom met leë hande, sodat ons juis oorlaai kan word met die genade en die gawes wat Jesus Christus vir ons aan die kruis verseker het. Vreugde en eerbied vir God moet altyd in ons harte brand wanneer ons tot God nader en wanneer ons in sy teenwoordigheid leef, want die groote God het uit louter genade aan elkeen van ons nuwe lewe geskenk. Amen. Kom ons bid nou weer saam. Here, baie dankie dat ons met U versoen is deur die liggaam en die bloed van Jesus Christus ons Here. Dankie dat ons met leë hande voor U kan staan. Met hande wat ons na U toe kan uitsteek en kan bid en vra, Here, vergewe ons en voorsien vir ons. En dankie dat ons hande vol is van vergifnis en genade. Mag ons uit dankbaarheid daarvoor anders leef as die wêreld. In gemeenskap leef met mekaar. In vrede leef met alle mense. Respek hê vir elkeen wat U gemaak het. En mag ons mekaar so lief hê, soos wat U ons lief het. Neem ons aan die hand en lei ons, Here, op ons pad, en mag ons in alles wat ons doen, U naam verheerlik. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Ons slotsang vanmôre is die Onse Vader, Psalm 266. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam, laat U reën kom, U wil geskied, soos in die hemel, soek op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood en
vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe. Die wat in ons laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, van U is die reich en die sterkte en die ere, vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die nuutskeppende krag van die Heilige Gees sal by en met ons wees. Amen. Broeders en susters, net enkele belangrike sake namens die kerkraad. In die eerste plek baie geluk aan almal wat hierdie week verjaar of 'n huweliksherdenking vier. Mag die Here vir u seën in hierdie nuwe lewensjaar of huweliksjaar en mag u met vreugde die lewe wat die Here gee, geniet en gebruik. Ons het hartseer nuus die afgelope week ontvang. Tannie Rosie Lombard is oorlede en oom Doorsel J. Beide van hulle is ook reeds die afgelope week begrawe of hulle roudienste is gehou. Maar aan albei families baie sterkte. Mag die Here vir u troos en krag gee, ook in hierdie tyd waarin u bevind. Broeders en susters, mense wat siek is, wens ons ook alles van die beste toe. Mag die Here vir u genesing en krag skenk vir elke dag. Ons vra maar weer dat u die kerkkantoor sal laat weet indien u gehospitaliseer word of besoek wil word, dat ons kyk of ons ook daaraan kan aandag gee in hierdie tyd. Dan broeders en susters, volgende Sondag is ons Kerssangdiens, wat ook saamval met ons Dankbaarheidssondag. Ons wil graag van daardie geleentheid iets besonders maak, en daarom is hierdie erediens van vanmôre die laaste elektroniese erediens wat ons vir die jaar in die gemeente sal uitstuur. Ons kan nie volgende Sondag se Kerssangdiens voor die tyd opneem nie, en van Desember maand af sluit die kerkkantoor op 'n stadium en ons tegniese persoon wat vir ons elke week help om hierdie erediens saam te stel en te laai en vir u te laat uitstuur deur die kantoor. Jacques Leroux gaan self bietjie met verlof en daar is nie een van ons wat daardie tegniese kennis het om dit te doen nie, so dit gaan nie vir ons moontlik wees om vir u in Desember maand met verdere elektroniese eredienste te ondersteun nie. Maar u word uitgenooi om die erediens by die kerkgebou te kom bywoon en dan ook daar op daardie manier te deel in die verkondiging van die evangelie. Kyk asseblief op die jaarprogram, dat u kan sien ons het elke Sondag 'n oggenddiens. Ons sal vir u kennis gee by wyse van 'n SMS oor die geloftefees erediens wat in die gemeenskap gehou word. Kyk asseblief op die jaarprogram na ons Kersdiens wat vroeër in die oggend plaasvind as normaalweg. Dat u asseblief dan op Kersdag op die regte tyd by die erediens sal opdaag. Broeders en susters, mag u 'n geseënde week beleef en ervaar en ons hoop regtig dat ons die volgende Sondag by die Kerssangdiens en ons Dankbaarheidssondag sal sien. Bring asseblief 'n bordjie eetgoed saam sodat ons na afloop van die erediens ook saam kan kuier. Mag die Here vir u seën in hierdie week. Gaan in vrede.